Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tydsaam. Ons kyk na die boek Jakobus en ons maak asof Jakobus ons predikant is en ons leer oor regte manier van lewe. Jakobus 4 vers 7 ons skrifie vir vandag. Hy sê: "Wys dus dat jy van God afhanklik is deur na hom te luister. Weerstaan die duivel en hy sal van julle af wegvlug." Ek dink dis 'n skrif wat ons almal ken, hè. Weerstaan die duivel en hy sal van jou af wegvlug. In die ou vertaling, hy sê buig nederig voor God of verneder jou voor die Here en hy sal jou verhoog. Weerstaan die duivel en hy sal van jou wegvlug. Ek dink hierdie twee beginsels gaan altyd saam. Ek dink persoonlik nie, jy kan die duivel bestraf as jy nie eers geleer het om te buig voor die Here nie. Is maar woorde wat ek myself geleer het. Hoe laar ek voor God buig, hoe laar sal die duivel voor my buig. As ek nie bereid is om voor God te buig nie, gaan die duivel ook nie bereid wees om voor my te buig nie. Kom maar iewers uit Handelinge uit, nê, waar die sewe seuns van Skefa vir die duivel sê, gaan weg, en hulle sê, die duivel antwoord en sê, Paulus ken ons, en Jesus weet ons, maar wie's julle? Daar's iets in van, net soos wat jy voor God leef en buig, sal die duivel voor jou buig. En ek dink Jakobus het vir die vroeë kerk geleer, moenie nie die duivel bestraf links en regs nie, moenie die duivel skuld gee vir alles nie, leef jy eers reg voor God, dan sal jy gesag kry teen die bose. As jy nie reg leef voor God nie, sal jy nie gesag kry oor die bose nie. Kom ons dink maar net, hoe werk ons met die bose en ons gaan die duivel bestraf en die duivel dit en dat, maar ek leef hier reg voor God nie. Kom ons buig nou voor God. Hemelse Vader, ons wil onsself verneder voor U. Ons wil in gehoorsaamheid leef teenoor U. Ons wil laag buig voor U en erken, ons het U nodig en ons is afhanklik van U. En ons wil gehoorsaam wees en ons wil luister na U, Here. Here, dankie dat hoe laar ek voor U buig en hoe meer ek na U luister, ja, sal die duivel van my al wegvlug. Sal ek gesag hê oor die bose. Dankie dat U ons die wysheid gee hoe om hierdie geestelike wêreld reg te benader. Dankie, Here, ons buig ons neer voor U in liefde en gehoorsaamheid aan U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.